Ek is Karen Loots van die Lesery en vandag stel ek 'n bundel bekend wat die grens tussen die werklike en skrikkerswêreld van Kreng deur Constant van Graan onwillekeurig sal verskuif en kom nes maak in jou verbeelding asof hy die plek besit. Constant van Graan is 'n man van vele talente. Nie net 'n romanskrywer en dramaturg nie, maar ook 'n senior lektor in forensiese rekenmeesterskap en die sanger van die musiekgroep Pelicanstyd. Hierdie veelsidigheid is duidelik in sy bundel, wat 'n ongewone versameling van kortverhale is wat magiese realisme en fantasie vermeng met 'n konstante sinister ondertoon. Die bundel skop af met grillerige verhale soos Die Ander Een, waar 'n stapper in die Kreerwiltuin deur sy verlede gekonfronteer word, en die titelverhaal Kreng, waar die hoofkarakter poog om met sy dooie geliefde te herenig. Constant het sy skrywersdeurbraak verwerf met Nuwe Stories in 2012, wat bekend is vir sy unieke Jungo Josh fantasiereeks, bemeester die kuns om lesers se senuwees klaar te maak en daar te hou. Gelukkig is daar ook stories soos Blerts en Melly wat die spanning verlig met eerlike verhale oor die uitdagings van menswees. Maar stories soos Die Geleentheid, Die Gejuk is grillerig genoeg om jou nagmerries te gee. Dit laat jou besef dat die skeidslyn tussen die goeie en die bose ragfyn is. Moenie hierdie onvergeetlike reis na die duistere kant van die menslike siege misloop nie. Kry vandag nog Kreng. Dit is die ware narheid dat jy sal moet kies of jy koop of altyd gaan wonder. Besoek viva-uitgewers.org vir nog meer boeke.